stadig nou. Wat moet ons nou ook die kar wegsteek? Ons gaan nie lank bly nie. Is al hierdie nou nodig? Jy weet is vers genoeg. Ek sê jou dit gaan reën. Jy weet nie dit nie. Ga jy my help of nie? Ek weet die res reaal nie. Ons oorreageer. Almal vlug, Jamie. Het gaan reen. Rather safe than sorry. Ons was veilig. Iemand het die water het ons vir konfisting gesteel. Okay, fine. Dit is toch al snaaks. Mens is patch het, okay? Kan nie nou kans of hat die. Ek gaan voor slaaplek soek. Ek kan nie meer rein nie. Die plaaglek bykie dood. Ek is seker, dit is okay. Gaan kyk of iemand hier binnen is. Kyk hoe ek omsond. Nee. Pas jy die water op. Nikki? Hello? Hi! Kijk. Het lijkt of je iemand is. Wat gaan aan? Maar die water... Ik zie allemaal die water. Het is vast. Hey, dat is oké. Okay. Het is oké. Ons sal 'n plan maak.